Hallo julle, welkom by vandag se kookklas. Ek is Marius van Dijk en saam met my is Jamil Kiriaku. Omdat dit Augustus maand is en is vroue maand, het ek gedink om 'n vrou saam met my te nooi om lekker, vinnige, gesonde etes te maak. So ek gaan 'n 3-gang maaltyd vir julle maak, vinnige ontbyt, vinnige middagete en vinnige aandete. Ok, so vir die eerste gang het ek 'n spinasie en feta frittata. So maak seker jou pannetjies is altyd gespuit, dat dit nie vas sit nie. Ok, gaan nou. Net toe ons op jou maskers dra? Ja. Ok, so wat jy eerste gaan doen is, jy gaan jou spinasie binne in jou koppie sit. Direk so in die pannetjie? Ja. So, ek sal gedink het jy meng dit in saam met jou eiers en so. Nou, jy sit jou pannetjies binne in die, jou spinasie binne in die pannetjies, dan klits jy jou eiers saam met jou melk, bietjie sout en peper, net vir die flavor, dat dit nie bland is nie. Dan sit jy jou eiermengsel, dan gooi jy dit bo oor. Ok. Ja. Ek so bly jy is hier so, Marnes, nou leer ek ook bietjie iets in die kombuis vandag. Ja, en is vinnig, gesond en dis baie maklik om te maak. En ek sien jy klaar die oond aangesit. Op wat sit die mens die oond? Jy sit die oond op 180 grade en dan bak jy jou frittata so vir 10 tot 15 minute. Tjie, dit is so vannacht. So in die oggende kan my kinders dit so my gryp vir ontbyt terwyl ons besig is om klaar te maak? Ja, net so. Net spaakje maak. Asai, dan in jou eiers, 6 eiers geklits, ek nog nie geklits nie, okay. Dan sit jy net jou bietjie melk in. Dan sit jy 'n bietjie peper in. En 'n bietjie sout. Wat is jou ander naam vir sout? Jou skoonma, wat het jy gesê? Oh, as jy as jy sout gebruik, dan sê ek het al gehoor party mense sê dit is bietjie van jou skoonma se persoonlikheid. So, ek het nou die spinasie ingesit. Nou kan jy, as jy wil, die feta nou al insit. Dan sit jy net so 'n bietjie in elkeen. Of jy kan, as jy klaar die eiers ingegooi het, dan kan jy dan die feta opsit. Net boop te sit, net vir die feta geur. 12 eiers geklits met sout en peper en dan melk. Dan sit jy dit in jou oond vir 10 tot 15 minute op 180 grade. Denk as Kiri dit sien, gaan hy jou nooi om elke dag te kom. Ja, dis dit. Nou wag ons 10 tot 15 minute. Ons, wat is in die oond? Ons frittatas. Die frittatas, ja. Gaan ek jou 'n resep wys, wat minder as 10 minute is. Dis 1,5 koppie blueberries. Dis 'n vinnige, gesonde smoothie. 2 gefriesde piesangs. Opgesnyde lemoen. En dan bietjie almondmelk. Ek is nie 'n opgeleide chef soos jy nie, so ek kyk so. Ek weet dit is seker nie reg nie, maar jy sê my ma moet help met die maaltes van die resep. Okay. Bye.
my oggende sal ek 'n skeppie protein powder ook sommer bygooi. As dit mooi lyk en gesond lyk, dan kan die mens sommer voel hoe val die centimeters af. Voilà! Ek gaan vir jou wys hoe om hierdie maklike pasta slaai te maak. Gewoonlik gebruik ek tuna, maar vandag gaan ons hoender gebruik, want Marnus gaan net vir ons 'n lekker visresep wys. So jy gebruik ek die hoender, selfs 'n oorskiet, in die aand voor dit kan jy gebruik en in die slaai sit of tuna wat maklik is. So dis pasta, die vleisies wat jy gaan inset, rooi eie, komkommer. Wat lekker is, is mango skyfies, maar ek dink dis nie nou die seisoen nie, so ons gaan sommer hierdie peach slices gebruik, 'n bietjie mayonnaise, sweet chili, spring onion, sout en peper, en dis dit. Asai, dankie Jamil, ek het jou mooi verduidelik en jy het goed van jou taak gekwyt. So, dis 'n baie eenvoudige, baie maklik pasta slaai. So ek gaan nou vir jou opskep. Hy is lekker mooi kleurvol met die groen, die oranje, die pers. En Jamil, om jou kos net 'n bietjie te laat kleur, meer kleurvol lyk nie, het ek chives gaan kry. Ek het chives gekoop. Ja. So as jy net dit wil pleit en mooi te laat lyk, dan kan jy net, al is dit so klein dingetjie, net so boop sit en daar sy. Kyk hoe mooi lyk dit. Nou so baie mooi. Dit lyk mooi, nê? Dan sal Kitty dink 'n professionele chef het elke hand vir hom gekook. So ja, daar is die slaai. Baie dankie Jamil vir die slaai. Ok, so, nou het ons die derde en finale dis van die dag. So Jamil, hierso het ek nou julle vis, dis 'n heel vis. So ek gaan nou suurlemoene binne in die vis sit, soos hierdie. As jy wil, kan jy handskoene aantrek om nie die visreek aan jou hande te hê nie, of die vis se aftraksel of sy flavors. Dan volgende, as jy dit klaar gedoen het, dan gaan ek het sommer hierdie gekry, dit is botter wat klaaspeserye in het. So dis botter, garlic en parsley. Sit net so 1 of 2 skywe in elkeen. Want ek dink met vis en botter is dit 'n goeie kombinasie, dan is die vis ongelooflik lekker. En dan die laaste ene. Dan as jy nou dit klaar gedoen het, dan vat jy jou olyfolie. Dan, as jy na jou vis klaar gesit het met suurlemoene, jy kan, ons sit sampioene vandag by, dat hy lekker net saam met dit kan pak in die oond. Dan vat jy dil of fennel, as jy nie dil kry nie, dan sit jy net so in by die vis, want hy is ook lekker vergeer. En jy het vanoggend gesê dil en fennel gaan die beste, hulle is beste maatjies met vis. Ja, dil en fennel gaan baie goed met vis, ja.
Okay, dan vry extra lekker garlic, as jy wil garlic in het, dan vat jy net jou garlic, en dan gooi dit so oor. Die mense wat van baie garlic hou, soos jy kan sien, ek is een van die mense, wat regtig baie van garlic hou. Kou net 'n chappie na die dag daarna. Daar sy, en binne 10 minute het jy jou vis gereed om in die oond te gaan. Onthou, ons doen nou net 'n demonstrasie met heel vis. Jy kan met enige vis snitte of enige type vis, kan jy dit doen. Dit werk net so lekker. Geniet dit! Alright, so, daar het julle dit. Ons het nou vandag lekker 3-gang maaltijd gemaak, vinnig, gesond, en baie dankie Jamil dat ek jou iets kon leer, en dankie dat jy so was om my te join. Dankie vir jou, Marnus, dit was vet pret gewees, ek het baie geniet, baie dinge geleer, jap trap kos, kom ons gaan eet! Kom ons gaan eet!